Vandag maak ons 'n braaipaai met 'n twist. Jy het nodig jou vrek lekker fudge jars. En as jy nog nie van hierdie gehoor het nie, oudjies, ek gaan julle ophoek. Ek tag haar in hierdie video. Order vir jou hierdie fudge jars. Hierdie is meer van 'n nagereg tipe braaipaai. Maar hierdie braaipaai is 'n absolute moet. Natuurlik jou rooster nodig. Jou puff pastry. Ek vat altyd twee rolle, een vir bo en een vir onder. En dan ons kry nie die tradisionele peppermint crisp chocolates by ons soos wat julle in Suid-Afrika kry nie. Maar in die winter kry ons hierdie winter mint crisp. So hy is so honeycomb met 'n mint flavor chocolate. Dis die naaste wat ons aan dit kom. So this is what I'm doing. En ek gaan al twee die jars gebruik. Ek gaan hom so half deur die chocolate een gebruik en die ander half deur die traditional een. En dan kan ons proe en kyk watter een is die lekkerste. Ek sprei maar altyd hierdie rooster ekstra goed, want hy's geneig om vas te sit wanneer jy hom oopmaak. So ek sal hom nou sprei, dan sal ek die puff pastry opsit. Voor ons hom op die vuur sit, sal ek hom weer 'n keer 'n goeie sprei gee. Ek wil baie graag die biltong braaipaai ook hierdie naweek gemaak het vir die rugby, maar ek sal hom nou maar volgende naweek maak, want ons het biltong bestel en ek was bietjie laat met my order. So hy sal in die week kom, dan sal ek met julle my pakkie deel wat ek alles bestel het. Hierdie is vrek lekker en vrek maklik om te maak. So jy het geen verskoning as jy nou nie 'n bobaas kok is nie. Enige een kan hierdie maak. So een laagie bo en een laagie onder. En dan gaan ons hom nou halfte met ons vrek lekker traditional fudge en die ander halfte met die vrek lekker chocolate fudge jar smeer. So jy smeer hom nou natuurlik mos nou lekker. So vir hierdie braaipaai het jy twee fudge jars nodig. As jy 'n groot rooster braai het, het jy natuurlik baie meer puff pastry en baie meer fudge jars nodig. Al wat ek weet, hierdie is splinternuwe moeilikheid. Julle? So ek gaan hierdie blokkies, jy kan natuurlik die blokkies net so opsit, maar omdat hierdie klaar bietjie soet is en ek's bang hy is te soet, gaan ek die blokkies net kleiner breek en dit dan so oorgooi. Ok, ek het hulle nou bietjie kleiner gebreek en dan gooi ons dit oor. En dan, net soos met jou gewone braaipaai, moet jy seker maak die kantjies is mooi toe. En bo jou spruikoek. Daar sy, my werk is gedoen, nou is dit Eddie se werk. Maak jy die braaipaai? Of maak die braaipaai homself hierso? O, dit lyk lekker. Hy ruik lekker soet. Hy is lekker soet. Dis vrek lekker. Lekker kom hy hier uit. Vrek lekker. Vrek lekker. Tyd om ons vrek lekker braaipaai oop te maak. Hy lyk vrek lekker. Die braaier, Eddie. Okay. Julle, dit lyk yummy. Dit lyk Oh, dit lyk lekker. lekker. Vrek Julle, lekker. hy lyk vrek lekker. Lyk hy lekker. Dit lyk vrek lekker. En is calorie free. Is hy? Kyk. Yum. Julle, kyk net daar. Jo. Vrek lekker fudge en chocolate braaipaai. It's for me. Beslis. Lekker. Baie lekker. Sit mint. Oh my word. Julle, Vrek lekker braaipaai.